Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek wil vanoggend vir u sê, moenie alles glo wat jy hoor nie. Moenie alles glo wat die vyand vir jou influister nie. Die vyand fluister partykeer soveel negativiteit by jou in. Hy sê vir jou, ja, jou finansies gaan nooit regkom nie. En dan sê hy, jy sal nooit gesond word nie. En dan sê hy, jou huwelik gaan nooit herstel nie. Jy gaan nooit 'n beter werk kry nie. Jy gaan nooit in 'n beter huis kan bly nie. Jou ou voertuigie wat uitmekaar val, wees maar nou maar tevrede met hom. Maar dit is nie wat die Here wil hê nie. Die Here het soveel meer vir jou in stoor. Hy het soveel meer wat hy vir jou beplan het. So die vyand fluister vir jou klomp negativiteit in en jy luister partykeer na die stories en dan begin jy die goeders te glo en dan glo jy die goed sal nooit by mekaar kom nie. My vriend, is tyd om jou denke te verander. By Jesus is alles moontlik, want jy sien, hy is die God wat sorg. Hy is die God wat genees. Hy is die God wat jou drome vir jou kan vervul. Hy is die God wat altyd daar is om jou te dra, jou te beskerm en die God wat kan herstel dit wat verbrokkel het. Vertrou net my grote God en hou op om te luister na die influistering van Satan. Hou op luister na sy negativiteit wat hy kort in jou oor fluister. Moet jouself nie oopmaak na die fluistering van die vyand nie, maar luister eerder na die stem van die Here. Luister na die positiewe stem van die Here en hy gee vir hom geleentheid en ek kan jou verseker, met hom aan jou kant, met die influistering van die soete Heilige Gees, dan verander jou hele situasie. Herlewingsgroete.